van die Heer, van die Heer, van die Heer. Sing maar 'n nuwe lied tot eer van die Heer, van die Here tot sy eer. Kom ons sing, kom ons sing, kom ons sing tot eer van die Here. Kom ons sing, kom ons sing, kom ons sing tot eer van die Here. Klap jou hande en juig voor die Heer, voor die Heer, voor die Heer. Klap jou hande en juig voor die Heer, voor die Heer tot sy eer. Kom ons juig, kom ons juig, kom ons juig, kom ons juig, kom ons juig tot eer van die Here. Kom ons juig, kom ons juig, kom ons juig, kom ons juig, kom ons juig tot eer van die Here. Stamp jou voete en dans voor die Heer, voor die Heer, voor die Heer. Stamp jou voete en dans voor die Heer, voor die Heer tot sy eer. Kom ons dans, kom ons dans, kom ons dans, kom ons dans, kom ons dans tot eer van die Here. Kom ons dans, kom ons dans, kom ons dans, kom ons dans, kom ons dans tot eer van die Here. Baie welkom by vanoggend se boodskap. Ek hoop en vertrou dat julle elkeen 'n goeie week gehad het en dat dit goed gaan met elkeen van julle. Ek wil net weer eens van Bykerskerk welkom van myself en van die Handelbare baie dankie sê, baie dankie dat julle so getrou julle tiendes offerande gegee het in hierdie moeilike omstandighede. En dan wil ek ook sê dat elkeen van ons baie opgewonde is oor die president se toespraak Dinsdag aand waar hy gesê het ons kan die kerke oopmaak. Maar van my kant af en die Handelbare se kant af is ons besig om deur 'n paar dinge te werk, om te kyk wat die staatskoerant sê rondom dit, en dan om alles in plek te kry, so ons sal julle op hoogte hou, so vroeg in volgende week sal ek weer so kort videoklippie uitstuur, om te sê al die moeds en moenies waaraan ons moet voldoen. En dit gaan oor elkeen van julle veiligheid, as ook my veiligheid, maar ook dat ons die kerk se deure wil oophou. En dat ons nie wil hê dat die kerk se deure weer moet toemaak nie. Wel, voordat ons by vandag se boodskap kom ons sluit die oë, en vir die van julle wat daarin sal belangstel, vandag is afgekondig as 'n nasionale dag van gebed vir ons land, vir die wie geliefdes aan die dood afgestaan het, vir ons helpwerkers, en dat die Here ons deur hierdie pandemie sal dra. God se woord sê vir ons in 1 Timoteus 2 van vers 1 tot 4, en ek lees dit graag in die 1983, net so voordat ons bid, onderrig oor die gebed. Ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, voorbidding en danksegging gebid moet word vir alle mense, vir die wat regeer en vir almal wat gesag uitoefen, sodat ons 'n rustige en stil lewe kan lei in volkomme toewyding aan God en in alle eerbaarheid. So is dit goed en aanneemlik vir God ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Tot sover. Kom ons sluit die oë, dan bid ons net saam. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend weer tyd saam te spandeer in die woord. Here, my gebed is dat U met die regering sal wees, die wat in beheer is, Here, dat U hulle die wysheid sal gee, die nodige insig sal gee. Here, laat hulle besluite sal maak wat tot eer en verheerliking van U naam sal wees. Here, so bid ek ook vir elke reverend, elke dominee, elke pastoor wat vanoggend 'n boodskap het. Here, laat U met hulle sal wees, dat U elkeen van hulle sal seën. Here, elke lidmaat wat luister na 'n boodskap wat Jesus Christus verkondig as saligmaker en verlosser. Here, dat U met elkeen van ons sal wees. Here, ook so met my vanoggend waar ek hierdie boodskap bring, dat U met my sal wees dat
ek het die weg uitgeruim sal word. Here, dat U deur my sal praat, en dat elke persoon wat na hierdie boodskap luister, aangeraak sal word, tot eer en verheerliking van U. Ek vra dit en ek dank U in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Wel, ek wil graag vanoggend met julle die deel oor die woorde HKGM. Hier kom groot moeilikheid. Kan ek dit graag weer sê? HKGM. Hier kom groot moeilikheid. Ek wil graag 'n gedeelte uit my eie lewe die afgelope 2 weke met julle deel. En ek vra dat julle hierna sal luister en ek gaan dit weer terugbring na die skrif toe, soos dit op my hart gelê is. OK, almal reg? Wel, hier gaan ons. Wel, op die 18de Mei hierdie jaar het ek Yvonne afgelaai by 'n hospitaal in Bloemfontein vir 'n groot operasie wat sy moes ondergaan. Ek was nog bevoorreg om saam met haar in te stap, die inboekgedeelte te doen, te teken. Nadat ons geteken het, het ons albei op 'n stoel gaan sit wat volgens die social distancing reëls 1.5 meter van mekaar af weg was, het ons toe gegaan en ek het die stoele nader geskuif, my vrou se hand vasgehou, haar been vasgehou, en terwyl ons daar gesit het, kan ek noem dat daar definitief meer as 60 na 80.000 gedagtes deur my kop gegaan het. Die gedeelte wat ek laasweek met julle gedeel het, die gedagtes wat daar is, wat deur elkeen van ons koppe gaan per dag. Het ek dit probeer positief hou? Ja. Nou kan ek definitief sê, yes, ek het dit definitief positief probeer hou. Wel, voordat die portier Yvonne kom haal het ons saam gebid en gesit en wag. Ek dink ons al twee het gesit en stres. Elkeen seker op ons eie manier. Seker elkeen gestres oor iets anderste. Wel, toe die portier Yvonne kom haal het, op pad was na die huisbak toe, nog voordat hulle in die huisbak in is, het ek omgedraai, weggestap uit die hospitaal uit. Kan ek eerlik wees met julle, soos wat julle my ken, ek dink nie ek sou dit kon handle, as ek gesien het hoe Yvonne in daai lift geklim het, en ek kon nie saam met haar instap, ek kon nie saam met haar gaan tot 'n punt waar sy teater toe is nie. Maar nou ja, dis deel van die corona dinge, dis deel van wat ons moes doen. Ek het op daardie stadium 'n paar dinge gehad wat ek moes doen in Bloem, en op die stadium, nadat ek alles gedoen het ek by 'n winkel 'n besigheid gestop. Ek kon ten minste vir my 'n lekker warm sausage roll, 'n lekker warm pastei gekoop het, kon 'n koeldrank gekry het, en so het ek in die parkeerarea gesit en eet. Wel, voordat ek aangaan, wil ek asseblief vir julle wat in Bloemfontein bly, wat ek weet nou in opstand kom, en wat sê, jy weet, jy kon ons gebel het, of jy kon by ons kom sit het. Kan ek asseblief vir julle sê, ek het dit spesifiek nie gedoen nie. My rede daaroor was, dat ek verkies het om alleen te wees, sodat ek tyd saam met God kon spandeer. Ek kon my hart met God oopmaak, en ek kon met God deel wat op my hart is. Ek het soveel gebid en gesels met God in daardie stadium, en ek het regtig daardie stilte tyd, daardie paar ure nodig gehad. Wel, so het ek gesit en wag dat die hospitaal my moet bel en sê dat die operasie klaar is en dat dit goed gaan met Yvonne. Julle sien, ek het gesê dat ek glad nie gaan terugry Kroonstad toe as ek nie geweet het dat Yvonne okay is nie. Wel, ek weet nie, tussen ons, weet ek nie wat ek sou maak as hulle my laat weet het dat dit nie okay is met Yvonne nie. Want ek word nie toegelaat in die hospitaal nie. So ek weet nie wat ek sou kon doen nie. Maar dat ek geweet het dat God in beheer is, definitief so was. Wel, die suster het my gebel so, 3:15 die middag, en vir my gesê dat, Mr. England, your wife is out of surgery and she's busy recovering in the recovery section. Ek vra toe die suster, is she okay? Die suster antwoord my weer deur vir my te sê, Mr. England, she is in the recovery, busy recovering. Julle sien, ek het gewag dat die suster vir my sê dat Yvonne okay is, voordat ek kon terugdraai huis toe. Maar die suster kon dit, weens hulle werksomstandighede kan hulle seker nie vir my gesê het, sy is okay nie. Wat hulle vir my gesê het is, sy is besig om te recover. Wel, ek het gegaan
Yvonne se dieetkundige, die het gebel en vir haar gesê, hulle sê Yvonne is in recovery, maar ek wil nie terug aan Kroonstad toe as ek nie weet dat my vrou alright is nie. Riet het gesê dat sy sal gaan kyk, dat ek definitief maar so lank kan terugbeweeg Kroonstad toe, want as hulle sê dat sy in die recovery is, dat alles oukei sal wees. Wel, so ver soos wat ek gery het, ek gesit en dink, en op 'n stadium, toe het my gebel en vir my gesê, Brett, Yvonne is oukei. En soos wat ek gery het en gesit en dink het aan al hierdie dinge, het dit alles so voor my begin afspeel. Die sanitizing by die hospitaal, die gesigmaskers, en die wat ek nie na die operasie ten minste net my vrou se hand kon vashou, totdat sy haar oë oopgemaak het nie. Al hierdie dinge het voor my afgespeel. Wel, by die huis aangekom, iets geëet, gaan slaap, nie 'n baie goeie nagrus gehad nie, volgende oggend, Dinsdagoggend opgestaan, en so op 'n stadium deur die dag verskeie oproepe gehad, maar een het ek gekry van Marleen Foster wat my gebel het en vir my gevra het, Brett, hoe gaan dit? Ek het Marleen geantwoord, wel Marleen, dit was een van die moeilikste dinge wat ek kon gedoen het. Ek kon nie, dit was vir my bitter moeilik geweest, dis asof ek Yvonne daar gelos het. Marleen se woorde aan my was, dit is asof jy Yvonne in die Here se hande gegee en gelos het. Ek besef toe met eens, toe ons klaar gepraat het, dat dit wel so was. Ek het Yvonne gevat in die Here se hande gelos en geplaas en vertrou dat alles na sy wil sal geskied. Ek het ook daaraan gedink en vertrou dat die dokter wat die operasie gedoen het, 'n kind van die Here is. Wel Brett, al hierdie dinge net oor 'n operasie met Yvonne. Wel kan ek dit so vir julle stel. Ek sien hierdie beeld en die volgende woorde. Julle gaan deur soveel dinge in hierdie lockdown. Dit is 'n pre-COVID toets, die sanitizing, die maskers, die koers moet geneem word. Al die details moet op blaaie ingevul word. Maar Brett, kan ek vra, julle doen al hierdie dinge sodat julle gehelp kan word, sodat julle moontlik kan weet dat julle oukei is. Waar ons gaan groceries koop, gaan aankope doen, net om te kan eet, net om te kan oorleef. Besef ek net weer eens, hierdie vraag wat die Here aan my vra, maar wat van my? Wat van my, Brett? En dit is wat ek by elkeen van julle wil los vandag. Dit gaan nie oor my of oor Yvonne se operasie nie, maar dit gaan oor Jesus Christus. Dit is vir my en jou 'n effort om al hierdie dinge toe te pas. Maar Jesus is deur aanranding, beledigings, hy's fisies aangerand, hy's geslaan en op die einde is hy gekruisig. Al hierdie pyn, marteling en alles waardeur hy moes gaan, vir my en vir jou. Ek wil graag die volgende skrif lees uit Johannes 19 en spesifiek vers 1 uit die Boodskap Bybel. Pilatus sê toe vir sy soldate om met Jesus met die sweep met stukkies yster in oor sy rug te slaan. Die soldate het nie op hulle laat wag nie. Hulle het sommer ook takkies gevat wat skerp dorings aangehad het, 'n kroon daarmee gevleg en dit op sy kop gedruk. Julle sien, terwyl hulle dit gedoen het, dink ek ook spesifiek aan Johannes 3 vers 16. En ek paraphrase dit in my eie woorde. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gestuur het, dat hy hom aan 'n kruis laat sterf het, vir my en vir jou, sodat ek en jy die ewigheidslewe kan hê. As ek en jy deur al hierdie rigmarole kan gaan, om inkopies te gaan doen, om hospitaal toe te gaan, dat my vrou deur 'n operasie gaan, wat weerhou my en jou, om Jesus Christus aan te neem as saligmaker en verlosser? HKGM. Hier kom groot moeilikheid. HKGM. Hier kom groot moeilikheid vir my en jou, as ons nie Jesus aanneem as saligmaker en verlosser nie. As jy dit nog nooit gedoen het nie, of jy net weer eens wil seker maak, kan ek vra dat jy die volgende gebed agter my sal aanbid.
Kan ek vra as jy dit nog nooit gedoen het nie? Jy moes op 'n stadium in die winkels uitkom. Al wat die Here van my en jou verwag, is hierdie volgende gebed. Dis nie 'n groot rigmarol nie. Dis nie 'n sanitizing van hande nie. Dis nie ons koors te neem voor ons voorkop nie. Dis nie maskers dra nie. Al wat God vra van my en jou, is die volgende gebed. Kom ons sluit die oë. Ek sluit af met hierdie gebed. En julle is welkom daar waar julle sit, waar julle lê na die DVD en kyk, of na die opname en kyk, of waar julle ook al is, om hierdie gebed agter my aan te bid. Kom ons sluit die oë. Here, ek kom vandag na U toe en bely dat ek 'n sondaar is. Here, ek vra dat U my sal vergewe van my sondes. Ek bely dat ek glo dat Jesus aan 'n kruis gesterf het vir my sondes en vir elkeen wat hierdie gebed agter my aanbid. En dat hy na 3 dae weer opgestaan het en langs Vader God sit en pleit vir my en vir elke persoon wat hierdie gebed bid. Here, dankie dat ons kan weet dat U ons vergewe en dat ons die ewige lewe kan hê. Amen. My boetie, my sussie, was dit maklik geweest om hierdie gebed te bid? Ek dink nie so nie. Ek dink elkeen van ons binne moet ons saak regmaak met die Here. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gestuur het, sodat die wie in hom mag glo, die ewige lewe sal hê. Vir my en vir jou, HKGM. Hier kom groot moeilikheid, as ons nie besluit in vandag se tyd, om Jesus Christus aan te neem, as saligmaker en verlosser nie. Ek los dit by julle, in nagedagtenis. Baie dankie, volgende week is daar 'n deel 2 van HKGM, hier kom groot moeilikheid. Mag julle elkeen 'n geseënde week ervaar, en weet dat ons julle mis, en lief is vir julle. Ek sal weer so 'n kort videoklippie in die week opneem, om te sê hoe ons dit gaan hanteer, op die WhatsApp groep, as ook op die Facebook blaaie, hoe ons die opening van die kerk gaan hanteer. Maar van my kant af vra ek dat julle mooi sal kyk na die opname, dat julle in julle harte vandag se boodskap sal inneem en 'n verskil maak vir Jesus. Mag julle geseënd wees. Mag julle 'n goeie week ervaar. Tot ons weer volgende week by mekaar kom. In die wonderlike naam van Jesus bid ek dit en sê ek dit. Be blessed.